Ek is Shakespeare Arends, gebore in 1949 in Ou Plaas, Nysna. Dit is nie die huidige Ou Plaas nie, maar op die stroebelgronde. Net langs die Jonke het ons gebly en verderop in die pad was die Barkhuisens, soos ons hulle genoem het, Mies Frida, en die Ferreras, Mies Meiwes en Baas Stoney, soos ons hulle destyds aangespreek het. Ook het die Stroebelse wonings, wat nou nog langs die N2 staan, daar gewees en die Potgieters as blanke biermense. Die Bosterentjie is in 1948 onttrek. Derhalwe het ek net die spore en die roete gevolg vanaf waar dit uit die dorp Tiesens Eiland vertrek het tot oor die Nootsie-pad op pad na Diepwalle en Brackenhill. Die woord apartheid was nie in ons mond nie, want ons het gereken dit is normaal soos ons daardie dag groot geword het. Soos ons aanspreek teenoor die blankes, naamlik baas, kleinbaas, oumies, en die Engelse weergawe was natuurlik madam en master. En dit het my ook maar gehelp in die later daar toe ek 'n raadslid geword het, toe ek die burgemeester en die speaker moes aanspreek as Madam Mayor en Madam Speaker. Dit was toe baie my te pas gekom. Ek het toe nie 'n probleem met die Madam en Master gehad, want dis hoe ek groot geword het. Soos gesê het, was apartheid nie deel van ons woordeskat nie, want dit is normaal gewees. Ons het niks anders te geken as die status quo van daardie jare nie. Later jare het ek weldra in opstand gekom met die oorheersing en die onregverdige ekonomiese verdeling. En soveel so dat die wit mense vir my gesê het dat ek is 'n breinmens en die Here het my brein gemaak en as die Here wou gehad het, ek moes wit wees, sou hy my wit gemaak het, derhalwe moes ek my volgens hulle soos 'n breinmens gedra. Want dit skyn blykbaar dat ek is bietjie verskillend van wat die normale breinman was, daar die ondergeskikte. En ek het my baie keer, soos hulle sê, gedra soos 'n wit mens en ek moet my nie soos 'n wit mens gedra nie. Ons huis was die eerste in die omgewing waar ons in Ou Plaas gebly het. Soos verneem was my oupa die bewerker van daardie grond hier in die laat 1880s, want ek kan onthou my ouma is gebore in 1888 en ek sê soms vir die mense, omdat ek soveel met haar te doen gehad het, sy is gebore 1888 en ek was by haar troue, so nou kan u reken hoe oud ek is, as ek by my ouma se troue in 1888 wees. Die gronde waarin ons gebly het, verneem met my oupa van moederskant af, daardie aarde, daardie wêreld bewerk en sy het later aan daar 'n huis gebou. Hulle het in wat ons noem Bospad gebly en ek praat nou hier van 1890, net met die draai van die eeu. Ons wonings was gebou van plank en 'n mengsel van modder. Ons dak was dekriet en later aan toe die riete nou nie meer so vrylik beskikbaar was nie, het ons bissies gebruik wat ons in die vlei gepluk het. Ons vloere was grondvloere en ons het dit uitgesmeer met beesmis. My ma het huiswerk gedoen en wasgoed vir die blankes gedoen en ons was
dit was ons plig om natuurlik die huis skoon te maak, water te gaan haal, en hout te gaan soek. En met Kersfeestye het ons natuurlik die huis weer 'n bietjie verfraai en dan het ons na die kleigate daar in Noetsie se pad gegaan om klei uit te haal sodat ons net weer die huis 'n bietjie mooi kan maak. En sommige vertrekke het ons met tydskrifte uitgeplak waarvan ons gom gebruik het, 'n mengsel van gewone meel en amper soos 'n deegmengsel. Ons het ook van pit toilets gebruik gemaak en dese daar die long drops. En later het ons van die emmerstelsel gebruik gemaak. Dit het natuurlik baie gemakliker gewees omdat ons hoef nou nie die klein huisie soos ons sê verskuif nie. Met die long drop moes hy daar bly en dan moet ons hom weer skuif. Nou met die emmer kan ons net die emmer uitgehaal het en dan kan ons weer 'n volgende emmer daarin gesit het. As daar sterftes in daardie dae was, moes die lijk binne 3 dae begrawe geword het. Die lijk was natuurlik gewas en daarna op 'n reguit plank gesit of op 'n deur op die misvloer en dan het hulle jacefood gebruik om die reuk te verdryf en dit rondom die lijk gesprinkel en omdat ons mos nou maar op die misvloer gehad het, het dit geabsorbeer. Later aan is die jacefood met dettel vervang. Op die dag van die begrafenis is daar 'n huisdiens gehou en daarna is die lijk met 'n donkiekar en die stoet na die begrafplaas verwyder. Die begrafplaas oorkant die provinsiale hospitaal in Knysna was tot in gebruik in 1965. Dieselfde jaar is die nuwe begrafplaas hier wat ons toe noem die Square in gebruik geneem. En ons het daarvan na gebruik gemaak. Die Stroebels het ook by ons woning 'n sloot gegrawe want opper in die buurt, of het was nie buurt daar nie, in die woonplek, was daar 'n oog. Nou gewoonlik ons nuwe geslag weet nie wat 'n oog is nie, dis nou die punt waar die water uit die grond uitkom. Hulle het daarvandaan 'n sloot gegrawe tot op hulle plaas, wat iets seker so 'n kilo, ja, ek sal sê 1 kilometer was. Hierdie sloot het verby ons huis geloop en derhalwe kon ons toe ook uit daardie sloot water uitkry. Alternatief wat ons vandag noem die Bongani rivier het onverder afgeloop en alternatief kon ons ook daar ons water kry. Die Stroebels wat ons later toe verneem het wat die grond aan behoort, het ons toe daar die reg gegee om alternatief al die sloot te gebruik en ook die Bongani River. Die gebruik was wanneer jy 'n huis bou, is dat jy sommer daar dieselfde tyd vrugtebome aanplant. Die vrugtebome was gewoonlik pruime. Jy plant 'n pruimeboom, 'n vyeboom, 'n kojaverboom, 'n druiweboom en granadellas wat natuurlik die vernaamstes was. En daardie dae moes ons ook maar ons eie groente produseer en waarvan patats natuurlik die stapelvoedsel in daardie tyd was. Die middelklas breinmens met 'n bietjie hoër inkomste en soos ek sê, ek praat nou uit totale armoede uit want ons het onder geweldige armoede groot geword en snaaks genoeg, dit was ook normaal vir ons. As jy so groot word, dan is dit doodnormaal
jy sien die verskille, maar ons het dit so aanvaar. Soos ek sê, die gemiddelde breinmens kon 'n brood of so bekostig. Ons moet maar met 'n patat klaar gekom het. Maar dit was ook beter, want die brood raak jy net toe weer honger, maar die patat hou jy natuurlik, hou jou vir heel dag deur. Ja, ons het daarmee gelief geneem en ons het van elke bessie wat daar beskikbaar was en ek het nou al vergeet al die soort bessies waarvan ons geëet het, die gunas, die kapenaars, noem dit suurfeitjies, was maar vir ons 'n aanvullende dieet. Ek begin my skoolloopbaan by St. James Primêre Skool in die middel van die dorp, so 5 kilometers van waar ons gebly het in 1956. Ons moes daardie afstand te voet afloop daagliks en snaaks genoeg, vandag se 5 kilometer is baie verder as daardie tyd se 5 kilometers, want die lewe was altyd vir ons so normaal, dit is wat ons geken het. Die skool het 'n welkomende voedingsskema ook in daardie dae gehad en ons met sop en peanut butter en brood bedien en sommige dae het hulle ons ook bederf met 'n bietjie vrugte. Meeste van my ma se susters en broers het alreeds in die vroeë 1950s na Kaapstad vertrek en daar verhuis op soek na 'n beter lewe. In 1959 het sy ook maar besluit om ook na Kaapstad te gaan en ons het onsself bevind daar op 'n plaas, 'n druiweplaas in Constantia en na 'n jaar en 'n half het dit ook maar nie so goed gegaan as wat ons gereken het nie en ons het dadelik weer teruggekom huis na toe. In 1961 het ek weer my skoolloopbaan begin by St. James. Toe was ek in standaard 2, nadat ek nou 2 jaar in Kaapstad nie skool gegaan het nie, het ek in 1961 teruggekom en my skoolloopbaan by St. James hervat. En ek het my primêre skoolloopbaan by St. James in 1965 klaargemaak in standaard 6. Dit was ook in daardie jaar 1965 wat my moeder ons ontval het. In 1966 is ek na die sekondêre skool in Soutrivier, wat so 12 kilometers van ons woning af is, en gelukkig het die staat toe daardie tyd die bus van die aristokraat, 'n busmaatskappy, wat toe net in wording geword het. Voor dit het ons 'n blanke persoon met die naam van die Van Rooyens gehad, wat die busdiens behartig het, en toe het aristokraat Bus Brothers die diens oorgeneem, en hulle het ons met 'n staatssubsidie vervoer oor die 12 kilometers na Soutrivier. Die roete het gevolg vanaf Concordia, met die gevolg dat ek moes van waar ons bly oor die Bongani rivier, dit was toe nie daardie tyd so genoem nie, maar dit was net die rivier genoem. Deesdae is dit die Bongani rivier oorgaan teen die kop uit en dan in Bospad by die gravelgat, soos ons dit genoem het, die bus daar kry. Sommige dae by die skool moes ons as straf agterbly, en dan het die bus vertrek en dan moes ons daar die 12 kilometers per voet weer huis toe aandurf, en terwyl die onderwysers wat natuurlik met hulle motors soontoe gery het, in hulle motors klim en dan terugry vir daai 12 kilometer, ons moet terugloop, want dit is nou ons straf. Derhalwe moet ons nog ons daaglikse taakies by die huis kom doen, soos natuurlik nou die huis weer skoonmaak,
want my ma het gaan werk, gaan hout soek, water gaan haal, want as sy terugkom, moet die huis skoon wees. Die water moet op die stoof wees, dat moet altyd kookwater op die stoof wees. En as ek terugkyk na daardie dae, dan lyk dit asof dit moeilike dae was, maar eintlik was dit baie uitdagend en opwindend. Ek het ook by Thiessens, ek het my skoolloopbaan klaargemaak in 1987 by die sekondêre skool en in 1968 het ek gesê in 67 klaargemaak. In 68 het ek by Thiessens begin te werk en teen 'n loon van R5.50 per week. By 1973 het ek alreeds R300 per week verdien, wat my in die hoogst betaalde kategorie vir 'n kleerling by so 'n firma geplaas het. Dit was ook in 1973 nadat ek daardie wonderlike verhoging by my maatskappy gekry het, het die Here op my hart gelê dat ek moet na die Bybelskool gaan, wat vir my 'n baie moeilike besluit was, want ek het net 'n goeie werk gehad, goeie inkomste, niemand om vir my te sorg nie, maar ek dink dit was my toets en ek het deur sy genade daarin geslaag om tog die opdrag uit te voer. En in 1974 het ek gelukkig my werk weer teruggekry na my 1 jaar Bybelopleiding en ek is ook in daardie jaar getroud. Knysna as 'n nedersetting, soos ons in Engels sê 'n village, het tot 'n dorp ontwikkel in my lewensbestaan. Ek kan onthou hoe ons as kinders op die vullisstorting daar by Bramekraal, dit is net langs aan die Ashmead vir ons huidige mense wat nie weet waar Bramekraal is nie, het ons daarna waardevolle items op die vullistort gaan soek as kinders en daar was ook die grootste brame, soos ek vir u sê, ons het van bessies ook maar gelewe as 'n aanvulling. Later is die vullisstorting verander in aanloopbaan vir ligte vliegtuie. Hierdie plek waarvan ek nou praat is net oorkant die ingang van Howardstraat wat na Hunters Home toe loop. Dit is as aanloopbaan vir ligte vliegtuie gebruik en ek reken dit is hier in die middel 50s, in die vroeër 1950s is die storting gesluit. Die lagoon, soos ons dit nou noem, in ons daar was dit die brak, het ons na willekeer vis gevang. Deesdae moet jy natuurlike permit hê, maar ons het na willekeer daar vis gevang, wat ook natuurlike aanvulsel was vir ons voedsel. En dit was ook maar ons piknikplek. Gewoonlik Kersfeestye was Nootsie die strand waarheen ons gegaan het. Ons het prakties alle mense geken in daardie dae, die wit mense, die bruin mense, die swart mense. Ons was een groot familie. Deesdae is dit verbasend hoe dinge verander het, dat ons beswaarlik ons mense in ons straat meer ken, maar in daardie dae het ons omtrent almal geken. Thiessens, die saagmeler, het in daardie dae elektrisiteit aan die dorp verskaf en die handsentrale, nommer asseblief soos ons het daardie dae geken het net met die oorgang, was 'n status symbool om te hê in daardie tyd.
ek kan sê ek het my foon gekry in Ou Plaas in 1976. En my lyn moes ek met 10 ander mense verdeel. Ek kan nog onthou, my lei was 1 kort lei en 2 lang leie. Wat die dorp betref, was Melville's en Templeman die groot winkels in die dorp. Gibson en McCarthy en Dupree was natuurlik die winkels vir die mense in Soutrivier. Monk en Van der Walt was weer die winkels vir Ou Plaas se mense en Woodcocks was die winkel vir die mense in Concordia. Parents was ook 'n winkel en op sy stoep kon jy altyd almal ontmoet, want Thiessen se mense, Thiessen se saagmeler en Pak se saagmeler se mense het gewoonlik maar by Parents op die hoek by mekaar gekom en dit is waar die vrouens daardie tyd die geld van hulle mans gekry het en daarom was daar altyd van Parents se stoep gepraat. Natuurlik was daar ook die viswinkels daar in die ronde. Honley was voorheen bekend as Bigai. Die naam het ontstaan deur 'n misverstand. In Honley, as u Honley ken, sal u daar by die Honnies primêre skool 'n waterhuisie sien en dit is ook weer 'n oog. En uit daardie oog uit bestaan daardie stroom wat vloei na the Heads of Leisure Isle. En soos ek sê, die misverstand het gekom deur 'n Engels sprekende inwoner van Leisure Isle wat met sy garden boy, wat Afrikaans sprekend was, gesels het en hy het verwys na the Big Eye in up the stream, which supply water to the people in Hunter's Home and Leisure Isle in the Heads. En die garden boy het Big Eye gehoor, die persoon sê Bigai, met die gevolg dat toe hy nou, en ek praat nou van daardie jare, waarin daar nou nie werklik name vir stroompies of riviere of dit was nie. En toe het hy teruggekom en gesê, dit is Bigai, want ons het maar als geluister wat die blanke man vir ons gesê het. As hy so sê, dan is dit so, dis Bigai, wat eintlik Big Eye was, en vandag is die stroompie nog bekend, of die rivier bekend as die Bigai rivier. Hy vloei net hieronder deur die buurt. Met die ontwikkeling van die woonbuurt destyds was daar besluit dat, die raad het besluit dat die buurt genoem sal word Vermont, maar provinsie het dit afgekeer omdat daar alreeds so 'n plek in die provinsie was. Daar is toe besluit dat die naam sal Honley wees, genoem na die eerste burgemeester van Honley wat in 1883 die eerste burgemeester van Knysna was, en daarom is